Het jy al gewonder hoekom alles deesdae so persoonlik voel? Daar is 'n onsigbare gids. Dink bietjie hieroor. Hoe weet jou foon op die presiese oomblik van daai verkeersknop voor jou? Die antwoord is oral om ons, in 'n see van inligting wat saamwerk. En hierdie onsigbare krag, dit het 'n naam: groot data. So, wat is dit? Basies, dis reuse datastelle wat rekenaars fynkam om patrone te vind. In kort, dit gaan alles oor menslike gedrag en ons interaksies met tegnologie. Maar wat beteken dit vir jou dag? Kom ons kyk gou hoe dit alles uitspeel. Van jou oggendverkeer tot jou aanlyn inkopes, groot data is heeltyd besig agter die skerms. So, daai verkeersapp, dit gebruik GPS-data van duisende ander fone om jou die beste roete te wys. En as jy aanlyn shop, winkels ontleed jou vorige aankope om te raai wat jy volgende soek. Daai loyaliteitskaart in jou beursie. Dit hou jou aankope dop vir spesiale aanbiedings net vir jou. Selfs jou musieksmaak word data. Dit help platemaatskappye besluit watter nuwe musiek om te maak. OK, dis duidelik baie kragtig. Maar soos enige iets, is daar goeie en slegte kante. En hier sien ons die afruil baie duidelik. Vir elke voordeel is daar 'n moontlike nadeel. Aan die een kant help dit besighede om slimmer besluite te maak en kostes te sny. Maar dit maak maatskappye 'n teken vir kuberkrakers en die data kan soms misleidend wees. So, die groot vraag is, wat beteken al hierdie data-insameling nou eintlik vir jou? Op die ou end is groot data 'n onsigbare krag wat ons keuses en ervarings vorm. Wat ons by die laaste belangrike vraag bring: as jou data die produk is, wat betaal jy?